Kom ek vertel 'n storie van 'n man van durf en daad. 'n Man wat eers geskiet het en dan het hy gepraat. My naam is Casey Grootlieg van die Spoorwegmaatskappy. Dis ek wat met my Hosanna op die groot wildpaaie bly. En storm daar 'n leeu of twee of 'n grootvoet olifant. Dan knoop ek sy stert en oor vas en ek borsel elke tand. Maar ek wil nie meer praat nie. Ek wil nie meer praat nie. O, ek wil nie so praat nie. Nee, ek wil nie meer praat nie. Maar dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Op Sanna's pos was 'n buffel met 'n 12 voet wye horing. Met boude soos twee kerksale en hy vreet 10 morge koring. Toe kom die boere dorp toe en hulle stig vir hulle komitee. Hulle vra toe wie gaan volunteer, maar almal daar sê nee, maar ek wil nie meer praat nie. Ek wil nie meer praat nie. Nee, ek wil nie so praat nie. Nee, ek wil nie meer praat nie. Maar dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Al kies ou Geesie Grootlieg, die jagter van Sanna's bos. Hy kry die buffel op die stasie, hy lê aan en hy trek los. En kyk daar lê die buffel, langs soos die Kimberley trein. Die Sanna se koel was groter as Geesie se hele brein, maar ek wil nie meer praat nie. Ek wil nie meer praat nie. Nee, ek wil nie so praat nie. Nee, ek wil glad nie praat nie. Maar dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Geesie vat jou 50 helm van die spoorweg se beste verf. Hy spyker 60 plate aan mekaar op die kolewerf. En ry jy dalk hier Kaap toe met die eerste, die beste trein. Dan sien jy daar die stasie met die 40 voet Fontein. Maar ek wil nie meer praat nie. Nee, ek wil nie meer praat nie. O, ek wil niks praat nie. Nee, ek wil niks praat nie. Maar dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Dit was twee buffels met een skoot mors doodgeskiet Fontein. Twee buffels met Nee, wat